Jesus se opstanding bewys, God se intensies vir ons bly altyd dieselfde. Jesaja 46 vers 10 sê, ek kondig van tevore aan wat later sal kom. Hoekom? Want God is al wetend, hy weet wat kom, dis nie vir hom verrassings nie, lang tevore al wat nog nie gebeur het nie, ek sê wat ek besluit het, en dit gebeur, hoekom? Want hy is almagtig, hy is nie net al wetend nie, maar hy is almagtig, wat ek wil, doen ek, hy is absoluut soeverein, daar is niks wat moeilik is vir die Here nie, en dan noem hy die 23 vers 19, waarin ek en jy vanoggend moet vashou, en dit is, God is nie een mens, hy sê vir die ou langs, God is nie een mens nie, God is nie een mens nie, dat hy sou lieg nie, een mens dat hy van gedagte sou verander nie, sou hy iets sê en dit nie doen nie, iets beloof en dit nie uitvoer nie. Sien, ek en jy, what good is a mind if you cannot change it, is dit nie wat die gesegde sê nie, what good is a mind, en hoeveel keer nie, verander ons van gedagtes, weet julle, weet, ek het mos blonde haare, jy weet hoe change jy a blonde mind, jy blaas in sy oor, Somme net een grap, dit is nou vir my, dit is nie vir jou nie, Lizette. Ons allemaal is dit, ons kan, weet jy wat, ek kan nou van die dinge, morgen hou ek nie die of van nie. Nou kan jy nou dink, nee, dink nou net vir een oomblik, nee, en dis baie keer ons vriende ook kies, hoor jy, baie keer het ek vriende toe, toe ons allemaal motorfiets gery het, ons allemaal motorfiets vriende gehad. Nou het niemand meer motorfiets in die bal, wie die ouders wat nog motorfiets het. maar nou het ek nie meer motorfietsvriende nie, en hoekom, want baie keer is daar die flavor of the day, en hier is die ding wat ek en jy moet weet, daar is nie een ding vir die Here, daar is een flavor of the day, en morgen dan is jy nou uit by hom nie, die Here verander nie, hy verander nie sy hart nie, hy verander nie sy gedagtes nie, God bly constant, en sy liefde vir jou, en vir my bly constant, en sy planne bly constant, en sy bedoeling, sy, ek weet intensie is nie die mooiste woord, ek dink bedoeling is een beter woord, daar sy skit sy kop versigtig, sy bedoelings bly deurgaans dieselfde. Ek het die vermoë en ek is jammer, dalk het ek jou teleurgestel. Moet eens kyk wie skud hulle koppe. Tersius, as jy nog kyk. Ek het jou dalk al teleurgestel. Ek vra om verskoning daarvoor. Ek kan jou teleurstel. Ek wil dit nie as prins doen nie, maar uit die gebrokenheid van die mens kan ek 'n belofte aan jou gemaak het en dit nie nagekom het nie. En ek is jammer daaroor. Ek probeer hard. Julle, ek probeer eerlik vir die Here lewe. Ek probeer regtig vir die Here lewe en ek is lief vir die Here en maar ek ken my tekortkominge en joh, dis daarom 'n kwaai een. Ek wil daarom nou nie sê ek het julle al probeer mislei nie, maar ek ken my swakheid. Ek ken die swakheid van die vlees. En dalk moet ons dit vir mekaar bely. Mense doen het. Was jy al teleurgesteld, soos een rarig teleurgesteld in mense? Was jy al misleid deur mense? Was al mense wat beloftes gemaakt het en is gebreek? Ok, kom ek vraag dit andersom. Wanneer los jy iemand misleid? Wanneer los jy een belofte gebreek wat jy gemaakt het? Wanneer los jy iemand teleurgesteld? En dalk is het nie eers per ongeluk nie, dalk was het rarig as pris. En weet jy, ongelukkig het gebeur in die kerk ook. Ek wil nie vir jou sê, hoorie, ek weet nie hoe lang is jy in die kerk nie, ek wil nou nie die besoekers afskrik nie, as jy nou nog nie een lidmaat hier is nie, wil ek jou nou nie teleerstel in die gemeente nie, maar kom ek stel jou nou teleer, dat jy nie later teleergestel is nie. Hoorie, ek wil nie vir jou geheim vertel, hier is een klomp gebroken mense in die kerk, hoor, waarvan ek die klaskaptein is. Ek weet, ons is gebroken mense. Is daar een paar gebroken mense wat vanoggend wil het erken en sê, hoorie, ek is bykie gebroken, op my beste dag glitch ek een bykie, okay, hier is een paar. So, as jy besoeker is, beware. Nie rarig nie, want ons allemaal is. Maar God is nie een mens nie. En hierdie ding wil ek dalk net vir een oomblik stilstaan by jou. Want weet jy wat, jy het dalk seer gekry. Mense het dalk vir jou iets gesê en jy was wel teleergesteld. Dalk deur een Christen, een mooi en een dierbare kind van die Here. En weet jy, ek kan nou niks daaraan doen nie, die water is onder die brug. Maar ek wil hierdie ding by jou vastmaak, is dat jou God is nie een mens. Dat hy sal vir jou mislei of jok, of belofte spreek nie. Jy kan op hom vertrou. En dit wat daardie dag gebeur het, op daai sondag, dat Jesus uit die doodheid opgestaan het, wys net, dat die hele Ou Testament bevestig, dat God se bedoeling bly dieselfde. Hy wil mense red. Hy wil vir my en vir jou red. En ek wil jou vanoggend mooi kom vra om nie jou oë op mense te hou nie. Ek wil jou vanoggend mooi kom vra om nie jou vertroue in mense so diep te sit, dat as jy teleurgesteld is, dankie ken of jy kan opkom, dat jou hele lewe uit mekaar uitval nie. Dis nie wat die Here vir jou wil hê nie.
Een dief kom net om te steel en te slag en uit te roei. Maar Jesus sê, ek het gekom, sodat jy die lewe kan hê in dit in oorvloed. Vriende, hier sluit ek af. Hier sluit ek af. My gebed is so vanoggend dat jy die oorwinningskrag van die opstanding beleef. Ek wil jy nou 2000 jaar terugvat. En jou net vir 'n oomblik in die disippels se skoene sit, toe die nuus begin insink, dat Jesus het werklik opgestaan. En dit verander alles. Dit verander alles. Dit was aanvanklike ontnugtering. Wat beteken dit nou? En hier is die ding, partykeer het ons een verwagting, en dis wat die disippels gehad het. Hulle het verwag Jesus met die Romeinse Ryk oorgooi, en hulle het hierdie agenda gehad. Maar vanoggend moet ek en jy ons agendas vir die Here kom teruggee en sê, Here, ek kan nie kom met my eie agenda nie. Ek wil hê U moet die agenda vir my lewe voortsit. En dis dalk wat ek en jy vanoggend moet kom doen. Want dis wanneer ons eie agendas opoffer by die kruis, en sê, Here, baie duidelik het U groter planne as wat ek kan indink. Ek wil vir oggend U planne volg.